Goeiemôre julle, vandag is 'n donderdag en ons praat hierdie week so 'n bietjie oor ons sintuie. Oor hoe ons sintuie kan gebruik om iets van God te beleef. En vandag wil ek met jou gesels oor die sintuig van proe, wanneer ons eet. En 'n maklike vraag om te vra is, hoeveel keer het jy in die laaste 3 dae, wat ons oor sintuie praat, geëet? Dink vir 'n oomblik, probeer jou ete stel, en as jy dit uitgewerk het, dink bietjie hoeveel keer van hierdie etes het jy gedink in wat jy eet? Hoeveel keer het jy regtig die kos geproe? Hoeveel keer het jy geniet wat jy eet, of eet jy maar sommer net omdat jy honger is? Het jy al opgemerk wat 'n groot rol saam eet in die Bybel speel? Daar is baie, baie verhale van mense wat om 'n tafel sit. Mense wat saam brood breek. Een van hierdie tekste is die tekst in 1 Korintiërs 10. Ek lees vir jou vers 31. Of jy saam eet en of jy drink of wat jy ook al doen, doen alles tot eer van God. Dan lees ons ook in 1 Johannes of in Johannes 6, dat Jesus die brood van die lewe is. 'N kosmetafoor. Ons lees in Handelinge 2 vers 46, dat die disippels dag na dag naar die tempel toe gegaan het, en saam die brood gebreek het. Saam eet speel ook 'n groot rol in Jesus' bediening, wanneer Jesus mense se lewens aanraak, of in mense se lewens inkom, wat hom eintlik nie daar verwag nie. Ons lees dat wanneer Jesus vir Saggeus uit die boom uitroep, sy eerste woorde is, Saggeus, vanavond gaan ek by jou huis kom eet. Daar gebeur iets rondom die etenstafel. Dalk nie meer vandag nie, want ons haal allemaal ons selfone uit. Maar is 'n geleentheid van saamkuier, van waardeer wat ons het. Mag jy vandag deur jou smaaksintuig, deur dit wat jy proe, iets van God beleef. Mag jy vir 'n rukkie stiller sit, as dit etenstyd is. Mag jy konsentreer wat jy eet, mag jy geniet wat jy eet, mag jy jou kos ordentlik kou, want dit wat ons eet is ook 'n gawe uit God se hand uit. Mag dit vir jou iets wees wat jou ook deur vandag kan dra. Amen. Here, dankie dat U ook vir ons die grootste teken van smaak gegee het toe U die nagmaalbrood gebreek het en die wyn uitgedeel het en vir ons gesê het, neem dit, eet dit, dink daaraan en glo. Here, want dit is iets wat ons elke liewe dag doen. Ons doen dit meer as 1 keer 'n dag. En daarom het U hierdie eenvoudige teken vir ons gegee, sodat ons elke dag moet terugdink aan wie U is. Elke dag moet besef wat U vir ons gedoen het. Here, mag ons vandag ook ons etenstye koester. Mag ons ons selfone bære en met mekaar gesels. Mag ons ook die kos geniet wat ons eet, Here, want dit is 'n gawe uit U hand uit. Amen.